In die nuus vanaand, die minister van Finansies, Enoch Godongwana, trek sy besluit terug om Eskom vrys te stel van sekere bepalings van die Wet op Openbare Finansiële Bestuur na verskeie groepe daarteen te velde trek. Inwoners in Kaapstad hou 'n solidariteitsveldtog om eensgesindheid te betoon met Palestynë wat deur die Israeliese polisie toegetakel is. En medelee stroom in na die afsterwe van die oud Springbok-afrigter en Sharks legende Ian McIntosh. Goeienaand en welkom by die Afrikaanse Nuus op SABC 2. Die minister van Finansies, Enoch Godongwana, het sy besluit om Eskom vry te stel van sekere bepalings van die Wet op Openbare Finansiële Bestuur teruggetrek. Dit volg na 'n vergadering met die ouditeur-generaal en wydverspreide kritiek teen die besluit. Ingevolge die vrystelling sou daar vir 'n bepaalde tydperk nie van Eskom vereis word om onreëlmatige en verkwistende uitgawes in sy finansiële state aan te dui nie. Die besluit is Vrydag in die Staatskoerant gepubliseer. Opposisiepartye, vakbonde en talle burgerregtegroepe het te velde getrek teen die besluit. Talle meen dit was 'n doelbewuste poging om Eskom se krediteure en die publiek te mislei en korrupsie te bevorder. Give us a submission of how to make this balance which I've said, achieve this fiscal sustainability we're talking about, and Eskom's balance sheet, and at the same time, deal with accountability and transparency. Parlementslede wou egter weet waarom hy nie met hulle beraadslag het nie, aangesien hy aan die parlement verantwoording moet doen. The nature of Eskom currently does not warrant this. The timing is wrong. It seeks to suggest that we are hell-bent to hide and protect those that are corrupt, and people will be justified to arrive at that particular decision. It is a deliberate attempt to defraud, let me use the term again, to defraud financial institutions or lenders by not providing them with an accurate situation of the financial situation of the entity that wants to borrow money. Anders sê sy besluit het die land se beeld in die internasionale finansiële markte enorme skade berokken. Everybody's looking at Eskom and saying, well, you know, you want to hide stuff. So clearly there's a big problem. So what is that big problem? So that already puts people off. The rating agencies, I'm sure, would have an even closer look now than before. So it's like waving as red flag. Certainly what has happened will have the opposite effect. Instead of strengthening Eskom to be able to get funding, all lenders are going to look at South Africa and the financial statements that are produced from here with a microscope. Godongwana het gesê kennisgewing oor die ommekeer van sy besluit sal môre in die Staatskoerant gepubliseer word. En vir ons SABC 2 kykers, die minister van Samewerkende Regering, Thembi Nkadimeng, sê sy is tevrede dat die nasionale kragramptoestand sy doel bereik het en dit is onmiddellik nie meer van krag nie. Nkadimeng sê 'n ramptoestand is oorbodig aangesien genoeg gedoen is om te verseker dat die regering gereed is om die energiekrisis te pak. President Cyril Ramaphosa het Februarie in sy staatsrede die kragramptoestand afgekondig. By applying the disaster, you unlock quite a lot of things. Building of tankers into school by municipalities for the supply of water to learners. The same tankers to hospital for the supply of water to patients. Boreholes without necessarily following a process and even reviewing the budget for the supply of patients and any other. So it's not a disaster looking only at it, also had the word impact on health, social services and many. Die Nelson Mandela Bay Metro Raad het 'n reeks planne goedgekeur om die uitwerking van die elektrisiteitstekort op die plaaslike ekonomie te versag. Die maatreëls sluit gevorderde meterstelsels in huise en sakeondernemings in wat elektrisiteitsverbruik kan beperk. Die nuwe meter sal na verwagting die metro se invordering van kragverkope verbeter. Die nuwe stelsel is tot dusver gevestig in 8000 huishoudings. Die las op die netwerk sal na raming verminder word met 55 tot 60 megawatt deur middel van lasbeperking.
So we are looking at what we call load reduction, and that means we can take a sample of an area where people is probably tampering with electricity and switch the entire area off for a certain period of time when there is a surge in our load, or when Eskom is requiring us to reduce our load, because people that is then stealing electricity is then putting on geysers the whole day, let things run because they're not paying for it, and that has an impact on our grid. Die metro hoop dat kragdiefstal ook hok geslaan kan word met behulp van die meters. Die Nelson Mandela Bay Sakekamer sê egter die uitwerking van elektrisiteitslasbeperking kan die vervaardigingsbedryf benadeel. Curtailment is very good for certain businesses and also for domestic users, but when you start getting into large manufacturing operations, that's not necessarily a solution, because a lot of the major manufacturers have already reduced non-essential load like air conditioning and so on. But if you curtail their production, that essentially means reducing production, which would result in their production targets not being met. Die metro beplan bykomende ooreenkomste met onafhanklike kragvoorsieners om sy leweringsvermoë aan te vul. Hy wil ook die plaaslike opwekkingseenheid weer op die been kry wat aangedryf word deur 'n 50 megawatt gasturbine. Die onafhanklike verkiesingskommissie in die Wes-Kaap sê hy beoog om die aantal geregistreerde kiesers tussen die ouderdomme van 18 en 30 jaar te verdubbel voor volgende jaar se algemene verkiesing. Die provinsiale verkiesingsbeampte Michael Hendrikse het gepraat tydens die bekendstelling van die provinsie se tersiêre instellingsveldtog by die Kaapse Skiereiland Universiteit van Tegnologie in Bellville. Studente en jong mense word aangemoedig om aan die land se demokrasie deel te neem deur te registreer en te stem. Daar is tans net meer as 3 miljoen geregistreerde kiesers in die Wes-Kaap. Die OVK sê ongeveer 12% hiervan is jong mense onder die ouderdom van 30. Dit beoog om voor volgende jaar se algemene verkiesing daardie getal te verdubbel, om sodoende 'n kiesersrol te hê wat die bevolkingsdinamika van die provinsie weerspieël. Dit gaan oor ons jong mense en om hulle dan kans te gee om te registreer en om deel te neem in die politieke debatte wat aangaan binne in die formele strukture van ons regering. Want ons demokrasie is gebou op deelname. En ons is belangrik dat jong mense wat so 'n belangrike deel uitmaak van ons gemeenskap dan deelneem in ons stemmery. Die OVK sê die tersiêre instellingsveldtog het ten doel om 'n kultuur van aktiewe betrokkenheid van die jeug by verkiesingsdemokrasie te bevorder. Bringing this partnership in-house, it means that the students have easy access to the services of IEC, whilst also ensuring that they are active participants in the process and in the new democracy of South Africa. Studenteverteenwoordigers van Universiteit van Kaapstad, UWK en die Universiteit Stellenbosch was onder diegene wat die veldtog bekendstelling bygewoon het. Ander instellings soos TVET colleges sal oorreg oor die provinsie besoek word. One of the major steps we can do is register to vote and be there on the voting day, and not use that day as a holiday to do other things like do your laundry, like we have seen in the past. The voting day was misused, but now we must intensify our push to say that day is very important. Die OVK in die Wes-Kaap sê sy aanlyn registrasieproses het baie goed verloop met meer as 24,000 aanlyn registrasies in hierdie jaar. Vanessa Puna, SABC Nuus, Kaapstad. Ons gaan voort met nuus uit die buiteland. In Parys, Frankryk, veg die vakbonde steeds teen 'n beplande verhoging van die wettige aftreeouderdom. Dit nadat 'n ontmoeting met die eerste minister Elisabeth Borne nie daarin geslaag het om maande se geskil oor 'n baie ongewilde hervorming te beëindig nie. Die betogende vakbondlede het die boonste deel van die Arc de Triomphe monument beset. Die regering sê dit is nodig om die aftreeouderdom van 62 na 64 jaar te verhoog, om die pensioenbegroting in die komende jare te balanseer, maar volgens die vakbonde kan die geld elders gevind word. Arabiese lande het die geweld by die Al-Aqsa moskee in Jerusalem veroordeel. Die Israeliese polisie het 'n klopjag op die moskee uitgevoer nadat aanbidders glo geweier het om die moskee te verlaat.
Minstens 14 Palestynë is beseer en 350 mense is in hegtenis geneem. In reaksie hierop is vuurpyle vanuit Gaza na Israel afgevuur, waarna Israel 2 lugaanvalle in die Gaza-strook uitgevoer het. Egipte en Jordanië het die voorval veroordeel. Saudi-Arabië sê die bestorming van die moskee ondermyn vredespogings. Kom maar eers oor die uitbreking van grootskaalse geweld te midde van die moslem heilige maand Ramadan, wat vanjaar met die Joodse Pasga saamval. Intussen het die Palestynse solidariteitsveldtog in die Kaapse Middestad 'n betoging gehou om sy eensgesindheid te betoon met Palestynë wat deur die Israeliese polisie toegetakel is. Beeldmateriaal van die botsings tussen die polisie en die Palestynë wys hoe Israeliese magte skreeuende mense met knippels in die gebou aanval. Die Palestynë word onderdruk reg oor hulle historiese gebied. Hulle is die inheemse mense van die area en ons vra vir hulle vryheid, vir hulle menswaardigheid te restoreer vir hulle om nie gevangene te hou wees in hulle eie land nie. We are here also because the fight of the Palestinians is a just fight and it's a fight against colonialism and it's a fight against apartheid. Spanning het oor die jare veral tydens die heilige maand van Ramadan by die moskee in Jerusalem opgevlam. Israeliese amptenare in Kaapstad het nie onmiddellik op 'n versoek om kommentaar gereageer nie. Amerikaanse regsgeskiedenis is herskryf toe oud-president Donald Trump in 'n New York hof verskyn het op strafregtelike aanklagte. Trump het skuld ontken op 34 aanklagte van die vervalsing van sakerekords. Die klagte hou verband met betalings kort voor die 2016 presidentsverkiesing aan die pornografiese aktrise Stormy Daniels in ruil vir stilswye. Voor die hofverskyning het kenners gegis oor die aard en omvang van die klagte teen die oud-president. Die 34 klagte hou verband met 'n betaling deur Trump se destydse prokureur Michael Cohen aan Daniels, die verhoogde naam van Stephanie Clifford. Clifford beweer dat sy verhouding gehad het met Trump in 2007. 34 false statements made to cover up other crimes. These are felony crimes in New York State, no matter who you are. We cannot and will not normalize serious criminal conduct. Die tydsberekening van die betalings daarvoor die presidentsverkiesing in 2016 maak hulle onderhewig aan verkiesingswette, federaal en in New York. Trump het Cohen in paemente terugbetaal vir die betaling aan Clifford en die betalings is aangemeld as regskoste. Less than 2 weeks before the presidential election, Michael Cohen wired $130,000 to Stormy Daniels' lawyer. That payment was to hide damaging information from the voting public. The participant scheme was illegal. The scheme violated New York election law, which makes it a crime to conspire to promote a candidacy by unlawful means. The $130,000 wire payment exceeded the federal campaign contribution cap. Die klagstaat verwys ook na 2 ander betalings wat Trump gemaak het in ruil vir stilswye oor gevoelige inligting wat volgens Bragg sy saak verder staaf. In een geval is 'n deurwag $30,000 of R538,000 betaal om stil te bly oor 'n bewering dat Trump 'n buiteegtelike kind het. En die tweede is R2,7 miljoen betaal aan die model Karen McDougal wat dikwels verskyn het in die tydskrif Playboy. Die betaling aan McDougal is gedoen deur David Pecker, die uitgewer van die Ponykoerant, die National Enquirer. Pecker, 'n bondgenoot van Trump, het die eksklusiewe regte tot McDougal se storie gekoop met die doel om die berig nek om te draai, 'n sogenaamde catch-and-kill sending. McDougal beweer dat sy 'n 10 maande lange verhouding met Trump gehad het, 'n bewering wat die oud-president ontken. Na ongeveer 'n uur is Trump vrygelaat en het teruggekeer na Florida waar sy spoghuis Mar-a-Lago is. Die aanklagte het teoreties gesamentlik 'n maksimum tronkstraf van 136 jaar. In die praktyk is enige tronkstraf in die geval van skuldigbevinding egter onwaarskynlik. 'n Boete is 'n waarskynliker straf. Indien hy skuldig bevind word, verhoed die Amerikaanse grondwet Trump nie om deel te neem aan die presidentsverkiesing volgende jaar nie. Terug voor sy ondersteuners het Trump homself verontskuldig. And I never thought anything like this could happen in America. Never thought it could happen.
The only crime that I have committed is to fearlessly defend our nation from those who seek to destroy it. In plaas van 'n muilband het die regter Juan Merchant betrokkenes in die saak gemaan teenstellings wat kan lei tot geweld of siviele onrus. Die oud-president het by die eerste geleentheid 'n persoonlike aanval gedoen op Merchant en sy gesin. And this is where we are right now. I have a Trump-hating judge with a Trump-hating wife and family whose daughter worked for Kamala Harris and now receives money from the Biden-Harris campaign and a lot of it. Die New York aanklaers het 35 dae om getuienis teen Trump te oorhandig aan sy regspan. Die verdediging kan nou hofaansoeke indien, onder meer dat die saak geskuif word na 'n ander gebied of algeheel laat vaar word. En nou 'n kort samevatting van die markaanwysers vandag. Die rand het in 'n nouband verhandel teen die vernaamste geldeenhede en teen die sluiting van die JSE om 5:00 vanmiddag effens teruggesak. Die JSE se indeks van alle aandele het bykans 0,5% van sy waarde verloor. Die pryse van goud en platinum was laer teen die sluiting van die JSE. Brent-olie se prys het weer meer bestendig geword na die verrassingsaankondiging eergister deur Opel Plus dat hy produksie gaan besnoei. En op die JSE termynmark het die pryse van landbougewasse vir lewering in Mei hoofsaaklik gedaal. Witmielies kos R8 per ton minder en koring R37. Sonneblom is R62 per ton duurder en soja R37 per ton goedkoper. Medelee stroom in na die afsterwe van die oud Springbok-afrigter en Sharks legende Ian McIntosh. McIntosh is vroeg vanoggend in 'n hospitaal in Umhlanga in KwaZulu-Natal oorlede. Kanker is vroeër by hom gediagnoseer. Hy was 84 jaar oud. McIntosh het die Springbokke tussen 1993 en 1994 afgerig en het ook in die nasionale keringskomitee gedien. Die boerling van Durban het die Sharks in die jare 80 en 90 gebrei. Mac, soos hy alom bekend was, het in die 70s by afrigting betrokke geraak onder die wakende oog van die destydse Walliese afrigtingshoof, Ray Williams. My whole life was rugby. I don't know what, somebody must have injected me with the drug, but it has. And I was terribly disappointed when my knee went. I really wanted to play for Rhodesia. It didn't happen. And so being a teacher, loving the game, wanting to stay in it, obviously was to turn to coaching. Hy was later in beheer van die Zimbabwese nasionale span, hoewel sy aanstelling as bokbreier as die hoogtepunt van sy loopbaan beskou word. Hy was in 12 toetse as afrigter betrokke, waarvan die bokke 4 wedstryde gewen, 2 gelyk opgespeel en 6 verloor het. McIntosh is net voor die Wêreldbeker toernooi in 1995 in die pad gesteek na verskeie nederlae in 1994 teen die All Blacks in Nieu-Seeland. It was the manner in which it was done that hurt me. I was obviously disappointed because I'd like to have got again, but it was the manner that if some would just call me in and say, look, you've had your turn, we'd like to move on, I'd be able to say thank you, walk out like a man, and that's how you should. But to this day, I've never had any official notification. Die Suid-Afrikaanse vroue sokkerspan Banyana is druk besig om voor te berei vir sy vriendskaplike wedstryd Maandag teen Servië. Die Banyana gebruik die kragmeting as voorbereiding vir die Wêreldbeker eindtoernooi wat in Julie in Australië en Nieu-Seeland plaasvind. Suid-Afrika is in groep G saam met Swede, Argentinië en Italië geloot. Die Banyana se doelwit teen Servië is eenvoudig. Hulle moet goed vaar teen 'n Europese teenstander. Die Suid-Afrikaners bekleed tans die 54ste plek op die wêreldranglys, 19 plekke laer as Servië. Die span hoop dat die kragmeting 'n aanduiding sal gee van wat hulle van Swede en Italië by die Wêreldbeker toernooi kan verwag. We've beaten Germany in a World Cup qualifier. They've played Russia
lost to them and beat them. But what they bring is the physicality. Technically, they're really good, and up front, they're really quick. So to really test us, it's important for us to be tested, but also we chose them in terms of what they offer. Die Afrika kampioene is oorgehaal om hulle stempel by die Wêreldbeker toernooi af te druk. Hulle is daarom gretig om enige voorbereidingsgeleentheid met albei hande aan te gryp. We're trying to build a team, we're trying to know each other, how the strength and the ability that we can and how we can play. But yeah, we're just building for the World Cup and what we can see what we can do going forward. Hulle en spelers wat plaaslik gebaseer is, vertrek môre na Servië. 6 spelers wat in die buiteland woon, sal daarna by hulle aansluit. En dit is waar ons moet haltroep vir vanaand. Tot môre aand, weer om 6:30. Totsiens. Goeienaand, welkom by die weer. Dit is bewolk in die noordelike dele van die land, andersins mooi weer in die res van die land. Vir môre steeds bewolk en koel in die noordelike dele en die westelike dele van die land. Dan sien ons ook 'n 30% kans vir reën in die oostelike dele van KwaZulu-Natal en dan mooi weer in die sentrale gedeeltes van die land. Daar is 'n brandgevaarwaarskuwing uitgereik in die Noord-Kaap, dele van die Oos-Kaap en dan ook in die Wes-Kaap. Kom ons kyk nou na ons minimum en maksimum temperature. Gauteng bewolk en koel, Pretoria 13:29 en dan Vereniging 10:25. Ons volgende provinsie is Limpopo, bewolk koel sonnig in die provinsie, Messina 16:26 en dan Polokwane 13:23. In Mpumalanga koel sonnig in die provinsie ook, Middelburg het 'n minimum van 9 en dan Sekunda 10:22. In KwaZulu-Natal Vryheid 10:25 en dan sien ons dit is bewolk en sonnig in Durban met 17:26. In die Oos-Kaap mooi weer sonnig in die provinsie, Graaff-Reinet 13:34 en dan sien ons Gqeberha het 'n minimum van 17 en 'n maksimum van 31. In die Wes-Kaap koel sonnig in die provinsie ook, Woester 14:34 en dan Riversdal 16:35. In die Noord-Kaap mooi weer in Kalvinia met 'n maksimum van 31 en dan bewolk in Springbok met 'n minimum van 19. Appington 16:34 en Carnarvon het 'n maksimum van 33. In die Vrystaat welkom 12:28 en dan sonnig in Wepener met 'n minimum van 11 en dan ook 'n maksimum van 26. Ten slotte Noordwes, Mahikeng 14:27 en dan Vryburg 12:25. Dit is dan al van my en die weerdiens, 'n rustige aand verder.